Vandag review ek hierdie Logitech muis. En my honest opinion oor hierdie ouetjie. Ek kry soveel navrae. Vir mense wat ek ken. Hou jy van hierdie ergonomiese muis? Ja of nee? So hierdie ouetjie is die Logi Lift en ek kan vir julle eerlikwaar sê die eerste 3 dae van hierdie om hierdie muis te gebruik is regtig ongemaklik. Ek kry soveel navrae oor hierdie ergonomiese Logi muis. Hierdie is die Logi Lift muis. En my honest opinion rakende hierdie muis is die eerste 3 dae is regtig ongemaklik. En dan van daar af gaan jy nie weer terugkyk na hierdie muis nie. So wat hierdie muis het is hy het 2 knoppies hier teen die kant en dan het hy 'n knoppietjie hierso en jy kan hierdie knoppies instel vir wat jy dit wil gebruik. Jy kan vir hom sê, jy kan hierdie knoppies, hy kom met 'n program. So jy kan vir hom sê, okay, jy wil hierdie knoppie, wil jy hy moet 'n program oopmaak op jou rekenaar, hierdie knoppie moet hy kan copy byvoorbeeld en hierdie knoppie moet hy kan sê maar paste byvoorbeeld. Of enige iets wat jy wil hê hy moet oopmaak of hy kan even hy kan even ChatGPT of Claude vir jou oopmaak. Jy moet hom net dan nou stel. So die vraag wat ek ook kry is, waar sit die klikknoppies? Dit sit hier aan die regterkant. En ek kan vir julle eerlikwaar sê, as ek teruggaan nou na normale muis, regtig waar my arm kry seer. Dit is vir my ongelooflik ongemaklik. En die rede hoekom ek hom eintlik gekoop het was as gevolg van die soft touch. Jy kan hom basies nie hoor nie as jy hom druk nie, so klein bietjie, maar is nie soos 'n normale muisie, so dit het soft touch in. En ek het hom op Incredible Connection gekoop. Hy is beskikbaar op ander platforms ook. En dan ook wat baie nice is, is hy kan op 3 verskillende skerms verskillend werk. Okay? So jy kan hom instel op hierdie skerm, moet die knoppietjies so doen, op hierdie skerm. Jy kan hom ook hierso, kan jy hom instel op 3 verskillende rekenaars, so laat hy dit kan onthou wat om te doen. Hy het ook, hierdie knoppies kan jy ook instel vir verskillende programme. So as jy op Chrome werk, moet hy so werk. As jy op Microsoft se programme werk, moet hy so werk. As jy op Excel werk, moet hy so werk. So my opinie rakende hierdie muis is regtig, dit is verskriklik nice en dit is, jy moet gewoond raak daaraan. Dit is duur, maar is regtig die moeite werd. As jy wil hê ek moet dit, ek wil een van Temu af ook bestel en dit review. So laat weet my as julle, jy weet wil hê ek moet 'n review doen, maar ek kan dit vir enigiemand aanbeveel. Ek het myne op, ek dink 'n 50% afgekry. Ek is nie seker nie, maar ek weet dit was soos helfte die prys gewees. So, ja, dit is my review.